Dankie dat jy hierdie week saam met ons reis hier by Inspireer. Ons is besig met die oploop na Pinkstersondag, die uitstorting van die Heilige Gees, die geboorte van die Nuwe Testamentiese kerk. Die plek waar God se teenwoordigheid kom skuif het van die Allerheiligste na binne my en jou, sy volgelinge, sy seuns en sy dogters. Maar ek en jy word sy seun, word sy dogter wanneer ons ja sê vir Jesus. 2000 jaar terug aan 'n kruis het sy arms oopgegaan en hy nooi my en jou vandag nog met oop arms, kom na my toe. En die vraag is, het ek en jy aan hom aangeneem? Johannes 1 vers 12 sê, as ek hom aangeneem het, het ek die reg, die voorreg om kind van God genoem te kan word. Maar dan gebeur daar iets. As kind van God gebeur die volgende en Jesus leer oor die Heilige Gees in Johannes 14, 15 en 16. Johannes 14 vers 17 sê die volgende: Dit is die Gees van die waarheid. Die wêreld is nie in staat om hom te ontvang nie. Julle ken hom egter, omdat hy by julle gaan bly en in julle sal woon. God se Gees in my en jou is die bewys, die teken dat ek en jy kind van God is. Mag ons leef as kinders van die Here, kinders van die koning van alle konings, tot eer en verheerliking van sy naam. Cheers.